Hallo Roan, hallo Nikki, sterkte met Amerika. Ek hoop al julle drome word waar. Ek wens julle die beste van suksesvol toe. Mag julle geluk, vreugde en blydskap daai kant kry. Ek hoop dat julle vinnig werk sal kry, kan aanpas en vir julleself 'n lewe kan bou wat julle twee verdien. Hallo julle. Hi Roan, Nikki, julle moet dit geniet, hoor. Dis die begin van 'n nuwe seisoen in julle lewe en weet dat die Here is saam met julle en hy gaan groot deure vir julle oopmaak. Julle moet dit baie geniet. Hi Roan en Nikki, julle moet dit geniet en weet ons harte gaan saam met julle. Ons gaan julle mis, regtig, ons gaan julle baie mis. Maar dis voordelig vir julle dat julle gaan en ek glo die Here gaan selfs vir julle daar deure oopmaak waar julle nog steeds, weet, vir die Here kan musiek maak en sing en die Here se naam groot maak. Maar sterkte met die nuwe seisoen wat aanbreek en geniet dit en weet hier's mense in Suid-Afrika wat aan julle dink, wat vir julle lief is en wat vir julle omgee. Julle moet dit geniet, hoor. Mooi bly. Bye. Bye. Mooi bly. Mooi bly. Bye. Bye. Hallo liewe Roan en Nikki, ek hoor, ons hoor, julle vertrek binnekort op 'n baie opwindende avontuur. Julle gaan Amerika toe. Ek is so bly dat julle hierdie geleentheid kry. Ag en ek en oom Dirk wens julle al twee alles wat mooi is toe. Mag die Here se teenwoordigheid altyd naby aan julle voel. Mag dit vir julle net mooi tye inhou. Wees veilig, pas mekaar baie mooi op en weet altyd ons is baie lief vir julle. Bye. Roan Buitendag, Nikki Buitendag. Heerlikheid, nou los julle ons net so. My heerlikheid. Hoor hier so julle twee, begin van 'n nuwe era in julle lewe, 'n nuwe tydperk en my hartsgebed is dat hierdie tydperk wat voorlê vir julle 'n wonderlike tydperk sal wees. Dat julle gebless sal wees, dat julle elke oomblik sal geniet, maar julle moet so nou en dan ook 'n bietjie na ons verlang, vir ons bietjie 'n paar video's stuur van julle kinders. We moet nou nie so lank wag nie, stuur net voor die tyd ook vir ons bietjie 'n videoetjie of twee, dat ons kan sien waar julle is, kyk of hulle nou mooi na julle kyk en julle goed versorg. Maar ja, daar's 'n ou mooi liedjie wat ons altyd sing. When we never meet again this side of heaven, we'll meet on that beautiful shore. So bly by die Here, bly by sy voete en ek kan jou verseker, dit is die moeite werd. Geniet hierdie adventure, laat dit die mooiste tyd ooit in julle lewe wees. Mis julle klaar. Van Matt en Esme Snyman. Roan, ek bid jou toe alles wat mooi is en die genade en liefde van Jesus. Mag hy jou bewaar. Al my liefde, ouma. Hi Roan. Roan, ek sou nog graag daar wil gewees het om jou te groet vanmôre. Maar omstandighede is mos nou anderster. Daarom wil ek vir jou sê, hoor jy, alles te heil en sterkte vir jou. Ek glo en vertrou dat jy gaan 'n groot sukses daarvan maak. Maar onthou net, daar sal daar wees wat dit nie so goed sal gaan nie. Pa, ma is ferm, onthou net, die Here is baie naby, hoor. Okay, Boeta, sterkte en geniet dit en hou die blink kant bo, hoor. So iets. Môre Nikki, Nikki, ek is ook nou vir, soos ek vir Roan gesê het, ek sal graag daar sou gewees het om julle te groet, maar nou ja, dit is ander omstandighede. Hoorie Nikki, baie sterkte vir jou. Julle gaan nou weg ver in 'n ander land bly. Ver van die ma's en pa's en almal af, onthou net die Here is naby. Maar julle moet saam as 'n span saamwerk en die een die ander ondersteun en dan sal julle albei bo uitkom. Die een kan nie sonder die ander een nie. So julle moet mekaar ondersteun en hande vat en aangaan in die lewe, hoor. Sterkte vir julle daai kant. Roan en Nikki, wat 'n voorreg vir julle om die Here in 'n ander land te gaan geniet. So ek wil net vir julle sê, sterkte, geniet wat julle doen, leef voluit en dis 'n uitdaging en ek weet julle sal 'n sukses hiervan maak, want julle kan en glo in julleself, vertrou julleself, daar gaan opdraandes wees, daar gaan afdraandes wees, daar gaan gelyke paaie wees, maar onthou dat He is the God of the mountains and He is the God of the valleys, nee. So my kind, ek stuur jou met liefde, met baie liefde, en ja, dit gaan vir julle so 'n voorreg wees. Geniet alles wat julle doen, leef voluit, en onthou, Jesus gaan saam met julle, en dis die wonderlikste van alles is, dat die Here se hand is oor julle. En Roan, gaan leef jou begeerte, dit wat jy altyd wou doen, gaan vertel vir die mense van Jesus, vertel vir hulle dat Jesus het hulle lief, want dit is jou passie. Nikki, ek hoop jy kry werk waar jy jou passie ook kan uitleef, so yes, go voluit, gaan vir hulle my kind, my kinders, ek stuur julle met baie liefde. Ek sal ons geselsies mis, Rian, maar yes, gaan in liefde van jou tannie Anna, soos jy altyd vir my sê, tannie Anna.